Baie welkom by vandag se luistermeditasie. Vandag is Woensdag, 3 Julie. En die teks waarby ons vandag stil staan, is 2 Johannes. Ons gaan saam die hele brief lees. Ek nooi jou om in hierdie oomblik tot verhaal te kom en rus te vind in die Here se teenwoordigheid. Om rustig te raak. Dit vra wel van ons om doelbewus na die Here toe te draai. Om 'n keuse te maak om die Here se teenwoordigheid te ervaar en nie net deur die sleurgang van die lewe te gaan nie, maar met mening stil te raak en onsself op die Here toe te spits. Daarom nooi ek jou om nou hierdie keuse te maak. En daarom nooi ek jou om nou jou oë toe te maak, 'n paar keer diep asem te haal en in hierdie eerste oomblik van stilte te bid. Gebruik hierdie gebed om met die Here te gesels. Sê dit wat op jou hart is. Vertel vir die Here wat jy wil vertel. Sê wat jy wil sê. Gee raak uiting aan jou emosies en jou dieper gevoel. Selfs die dinge wat jy nog nie bereid is om aan jouself te herken nie. Neem hierdie oomblik van stilte en gebruik dit vir gebed. Om hierdie oomblik van stil word verder voor te sit, wil ek jou nooi om te luister na die volgende lied, Misere Mei, wat hier gesing word deur King College Choir. Whoa!
Kom ons lees saam 2 Johannes. Van die oudste, aan die uitverkore vrou en haar kinders. Ek het julle waarlik lief, en nie ek alleen nie, maar ook almal wat die waarheid ken, omdat die waarheid in ons bly en ewig by ons sal wees. Die genade, barmhartigheid en vrede wat van God die Vader kom, en van Jesus Christus die Seun van die Vader, sal by ons wees, wat in die waarheid en in die liefde is. Waarheid en liefde. Ek was baie bly toe ek van jou kinders teëgekom het, wat in ooreenstemming met die waarheid lewe, volgens die gebod wat ons van die Vader ontvang het. En nou het ek 'n versoek, geagte vrou. Dit is nie iets niets wat ek vir julle voorskryf nie, maar 'n gebod wat ons van die begin af gehad het. Ons moet mekaar lief hê. En die liefde beteken dat ons volgens die gebooie van God lewe, soos julle van die begin af al gehoor het, is dit sy gebod dat julle in die liefde moet lewe. Daar het baie misleiers te voorskyn gekom in die wêreld. Hulle erken nie dat Jesus die Christus is wat mens geword het nie. Dit is wat ek met die misleier, die antichrist bedoel. Julle moet toesien dat julle nie verloor wat ons voor gewerk het nie, maar dat julle die volle loon ontvang. Elkeen wat nie by die leer oor Christus bly nie, maar daarvan verander, erken God nie. Wie in die leer bly, erken sowel die Vader as die Seun. As daar iemand na julle toe kom wat 'n ander leer bring, moet julle hom nie in julle huise ontvang nie, en hom selfs nie groet nie, want wie hom groet, is saamskuldig aan die kwaad wat hy doen. Slot. Daar is nog baie dinge om vir julle te sê. Ek wil dit egter nie skriftelik doen nie, maar hoop om na julle toe te kom en persoonlik met julle te praat, sodat ons blydskap volkome kan wees. Die kinders van jou uitverkore suster stuur vir jou groete. Vat in die aanhoor en in die saamlees van hierdie stuk teks, hierdie brief, resoneer vandag met jou. Staan 'n oomblik daarby stil en dink daaroor na. Om 'n brief aan iemand te skryf is iets wat ons in die tyd waar ons leef vergete laat agterbly het. Tog dink ek daar is waarde om jou liefde aan iemand in pen en ink te verewig. Dis so iets oudmodies, iets nostalgies. Maar tog, dit wat jy neerskryf, word verewig in die brief. As jy vandag 'n brief aan iemand moet skryf, wie sou dit wees? En wat sou jy in daai brief skryf? Dalk aan 'n vriend, dalk aan 'n geliefde, dalk 'n familielid of 'n kind. As jy vandag 'n brief moes skryf, so eerlik en rou, soos wat Johannes skryf, wat sou jy daarin skryf? En aan wie sou jy dit skryf? En hoekom? Neem die volgende oomblik en dink gerus hieroor na.
Wat vra hierdie teks vandag van jou? Hoe spreek dit wat uitgestaan het vir jou vandag in jou lewe in? Hoe maak jy hierdie waarheid prakties deel van jou navolging van Jesus Christus? Dink gerus hieroor na. Indien jy die moed het, die tyd wil maak, en of dit moontlik iets kan beteken vir iemand, al weet ons dit nie, wil ek jou nooi om vandag daardie brief te skryf, en dit te gaan aflever, om daai moeite te maak. Kom ons bid saam. Heilige Here, mag ons in liefde leef met mekaar, en mag ons die moeite maak om dit tot uiting te bring. Al is dit in ons woorde, Here, in ons skrywe of in ons dade, Here, mag ons in liefde leef. Mag ons in liefde wil leef. Verander ons harte, Here, dat ons kan leef soos wat U in Jesus Christus aan ons bewys is. Wees by ons vandag, sodat ons deur U en U alleen hierdie liefde kan uitleef. In Jesus naam alleen. Amen.